Recalculating, recalculating. In 20 meters, make a U-turn. Vriende, goeiedag en baie welkom by vandag se Huisfix. Ek is seker daarvan jy het al ergens so 'n ervaring gehad wanneer 'n mens ergens heen op pad is, op 'n reis is en dis dalk 'n onbekende plek en jy weet nie hoe om daar uit te kom nie, dan maak jy mos gebruik van 'n GPS om vir jou die roete te bepaal of net vir jou te wys waar is die regte plek om te ry om by jou bestemming uit te kom. En dan gebeur dit mos maar soms met 'n mens dat jy ergens die verkeerde afdraai vat of jy 'n afdraai mis en jy dan hierdie bekende woorde van die GPS afhoor, recalculating of herberekening as joune in Afrikaans gestel is. Hierdie GPS moet dan 'n ander roete bepaal hoe jy uiteindelik by jou bestemming kan uitkom nadat jy verkeerd gery het. Dit vat dan soms 'n bietjie langer om by jou bestemming uit te kom omdat jy nou eers 'n ompad moet ry. Nou hierdie is presies wat ons in lydingstyd doen. As ons in lydingstyd so bietjie stil word voor die Here en net weer met introspeksie na onsself kyk, na ons eie lewe kyk en die dinge wat ons dalk weerhou om ons verhouding met God ten volle uit te leef, dan is ons besig met hierdie herberekeningsproses. Om te kyk, miskien vat dit ons nou 'n bietjie langer om daarby uit te kom, by ons bestemming uit te kom, maar ons wil nog steeds ons koers so reg bepaal dat ons kan onderskei wat God vir ons lewe wil hê. Ek deel graag met jou vanoggend hierdie versie uit Jakobus 4 van vers 8 af. Dis 'n uitnodiging wat Jakobus aan sy geloofsgemeenskap rig en ek wil dit graag ook vanoggend vir jou net sê dat hy sê kom nader na God toe en hy sal nader na julle toe kom. Dis presies wat ons probeer doen nie in lydingstyd wanneer ons doelbewus stadiger leef, doelbewus stil word voor die Here, sodat ons net weer na ons eie lewe kan kyk en kan vra waarheen is ons op pad? Wat is my eindbestemming? En dit kan jy vir jouself bepaal. Wat is die dinge wat jou weerhou om die Here se teenwoordigheid in jou lewe ten volle te beleef? 'n Praktiese manier hoe ons dit kan doen is deur net in hierdie week een dingetjie te vat. Een ding wat vir jou dalk 'n klein bietjie op 'n moeilike plek sit, dalk jou weerhou om iets van die Here te beleef, een ding wat jy graag wil verander om jou verhouding met die Here te versterk. Vat daai een ding en fokus net op dit. Mense het nie nodig om 'n drastiese, groot, dramatiese stap te neem nie, hoewel dit lekker is om partykeer so te voel, maar kom ons fokus op een ding en verbeter net hierdie een ding. En op so 'n manier kan 'n mens dalk ook 'n bietjie meer op 'n holistiese manier genesing beleef. Mag jy hierdie pad van lydingspad, jou lydingspad, lydingstyd beleef dat die Here werklik werk aan ons en skaaf en vorm aan ons, sodat ons opnuut weer hier rondom Paastyd sy groot genade wat hy deur sy kruisiging en opstanding vir ons bewerk het in ons lewe kan raak sien. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die voorreg wat ons het om 'n spesifieke tyd in ons jaar uit te sit, sodat ons met nuwe ywer kan fokus op dit waartoe U ons roep. Dankie dat ons kan weet U is in beheer van hierdie pad en dat U ons ook roep om die roete wat ons loop te heroorweeg en te kyk, as ek hierdie roete gaan volg, wat gaan my eindbestemming wees en dan eerder die koersbepaling te verander, sodat ons kan weet ons kom by U wil vir ons lewe uit. Here, lei ons deur die Gees in hierdie proses, mag U Gees die stem wees wat ons op ons roete vergesel en ons ook getuig van U teenwoordigheid en U genade in ons lewe. Ons dank U daarvoor. Amen.